Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om saam met julle te kan bid en aan God alle eer, lof en heerlikheid dat ons deur nog 'n week gedra is. Kom ons bid saam. Vader, baie baie dankie vir die voorreg wat ek het om na U toe te kan kom in U lieflike naam. Aan U alle eer, lof en heerlikheid, Vader, dat U vir ons met nog 'n week geskenk het. Dankie Here vir alles wat ons kon doen, vir alles wat ons kon uitrig. Vader, vir alles wat ons kon bereik het. Liewe Here, baie dankie vir al die seëninge en vir al die voorsiening wat ons uit U hand uit ontvang het. Dankie Here. Vader, ek bid dat U asseblief vir elke boetie en sissa vandag sal aanraak, Here, met goeie moed en met positiwiteit, om nog steeds, al is dit Vrydag, die kwaliteit diens te lewer waarvoor hulle aangestel is. Ek bid in Jesus naam dat elke een die krag sal hê om alles te kan afhandel wat moet afgehandel word voor die naweek begin. Asseblief, liewe Here. En Vader, ek weet daar is ook nog mense wat werk hierdie naweek. So ek bid, liewe Here, dat hulle sal deursettingsvermoë en uithou vermoë hê. Here, my gebed is ook dat U asseblief elke een sal versterk deur hierdie dag, Here. En ek bid dat U vir elke een ook sal beskerm waar hulle ook al gaan en hulle sal veilig hou wat hulle ook al moet gaan doen. Asseblief, liewe Here, in die kosbare naam van Jesus is dit my gebed vanoggend. Amen en amen. Julle moet 'n geseënde dag verder hê. Kyk mooi na julleself. Tot vanaand toe. Totsiens julle.